Dis vir ons lekker om te kan sê dat dit die 187ste bestaansjaar is van die Suid-Afrikaanse Suiwelkampioenskappe. Dis ook lekker om vir jaar te kan sê in 2020 dat ons die meeste inskrywings nog gehad het by hierdie kampioenskappe, naamlik 975 produkte wat ingeskryf is. Daar was so 74 vervaardigers wat ingeskryf het en dit is in 10 kategorieë. So ja, ons is baie bly dat die hele Suid-Afrikaanse suiwelbedryf inkoop in hierdie kampioenskappe en dit is definitief die grootste een in Suid-Afrika en ek dink seker ook die grootste een in Afrika. Die kompetisie werk oor een dag. Hier is baie produkte. Dit is al bekend gemaak 975 en dit word alles op een dag uitgestal binne al die suppliers. Ons het oor die 100 suppliers. Mense in die bedryf wat kaas maak en jogurt maak en roomys maak. En alle produkte wat suiwel verwant is, kom hier. Ons werk nie van imitation of nagemaakte produkte nie. En die produkte word versamel oor 2 of 3 dae maksimum. En al die produkte word dan verkoel hier aangekom en verkoel word ons dit gehou. En alle produkte word in klassifikasies ingedeel binne in sisteme. En dan die dag met gradering word alles uitgepak op tafels. Die groot vertrek word afgekoel tot onder 15 grade om al die produkte verkoel te hou en gesond te hou. So die vertrek, die verkoeling, die logistiek agter alles word regtig goed beheer. Ons het geen klagtes gekry nie. Ons beoordelaars lyk almal baie gelukkig vandag, maar sover gaan dit baie goed en is ons op hierdie stadium baie tevrede. It's really important for LEC to be involved as part of ACI in the dairy industry. We represent an international company called Christian Hansen, which supplies cultures and enzymes and natural colors into the dairy industry. And this is just our way of giving back to the industry. So hier is maar ons beskeie manier om dankie te sê vir die ouens wat ons ondersteun het deur die jare. So vir ons is ook belangrik as ons suksesvol is dat ons kliënte wel suksesvol sal wees of as ons suksesvol is, is ons kliënte suksesvol. Nog 'n ding waaroor ons baie passievol is opleiding en om ouens liefde maak vir die suiwel en suiwelindustrie. En ek dink of ou vandag kyk, jy weet hoeveel nuwe produkte daar was en ook gaan kyk na van die nuwe beoordelaars wat gekom het, dan is dit ook 'n fantastiese opleidingsgeleentheid. En dan ek dink die laaste een is ook vir ons, jy weet onder een dak, ons is nou die tweede jaar wat ons die Platinum Borg is en dit is vir ons fantasties om net te sien die hoeveelheid produkte wat hier was, jy weet die nuwe produkte en ook so 'n bietjie te gaan kyk, jy weet wat is die nuutste trends wat basies voorkom. Dit was bietjie angswekkend om hier in te stap, maar toe jy besef dat jy kan eintlik jou tyd neem en die produk goed leer ken en terugvoering gee, want op die einde wil jy net hê dat jy die beste voorstelling vir die produk gee en dat jy weet almal sit eintlik harde werk in om hierdie produk hier te kry. So you just want to do justice to the product. Hier is soveel produkte. En soos wat ons begin proe het, en ek was bevoorreg vandag want ek het keuses gehad, harde kase, semi hard cheeses wat my gunsteling is, bokmelkkase, die wonderlikste log. Ek ken dit as die Franse log wat in as 'n bietjie as gerol is ensovoorts. Wat my aanbetref, is die kaas in Suid-Afrika wonderlik. Van die kase wat ek vandag geproe het, het ek werklik waar gevoel, nou klap ek my handjies. Dit was absoluut fantasties.